Goeienaand. Die onsekerheid, onverstaanbaarheid, onwilligheid en onvermoë van Jesus se disippels in die lydings en die kruisgebeure van ons Here sê op sigself so baie. Dit sê baie van hulle en daarom sê dit ook baie van ons. Mense in die Bybel is baie meer 'n voorbeeld van ons as vir ons. Hulle het saam met Jesus gelewe vir ongeveer 3 jaar. Hulle het by hom geleer, saam met hom geëet, geslaap en opgestaan. Hulle is deur hom geleer, bemoedig en vermaan. Hulle het sy wonderwerke gesien en daaraan deelgeneem. Hy het homself aan hulle geopenbaar as die Seun van God. Hy het 3 keer vir hulle aangekondig dat dit wat gebeur, gaan gebeur. En tog skitter hulle in menslike onbegrip en onvermoë. Ook hulle het 'n verlosser nodig, nie net 'n vriend en 'n rabbi nie. In Getsemane gebeur dit reeds. Jesus laat hulle rus terwyl hy verder gaan om te bid. Selfs die 3 die naaste aan hom kan nie wakker bly nie. Wat hy deurgaan, dit moet hy alleen doen. 'n Klip gooi afstand ver. Naby genoeg, maar ook ver genoeg, alleen. Hy vind hulle telkens aan die slaap. Met sy gevangenisneming is hulle daar. Daar is die poging van Petrus wat ondanks die vooraf vermaning nog nie verstaan waaroor dit gaan nie. En dan word die onverwagte vir ons verhaal. Dalk is dit die verwagte. Al die disippels het hom in die steek gelaat en weggehardloop. Dis nou dieselfde mense wat deel was van die gesprek vroeër dieselfde aand, Matteus 26 vers 31 tot 35. Toe het Jesus vir hulle gesê, julle almal sal my vannag nog in die steek laat. Daar staan immers geskrywe, ek sal die herder doodmaak en die skape van sy kudde uitmekaar jaag. Maar nadat ek uit die dood opgewek is, sal ek julle vooruitgaan na Galilea toe. Daarop het Petrus vir hom gesê, al sou hulle u ook almal in die steek laat, ek sal u nooit in die steek laat. Toe sê Jesus vir hom, Petrus, vannag nog, voordat die haan kraai, sal jy my 3 maal verloon. Petrus sê vir hom, al moet ek saam met u sterwe, ek sal u beslis nie verloon nie. En al die ander disippels het ook so gesê. Hoe kon hulle dit doen? Hulle kon nie anders nie. Ons kan ook nie anders nie. Ons doen ook maar soos hulle aan die Here en aan ander mense. En sonder om hulle of ons vry te spreek van wat gedoen word, moet ons verstaan wat hier aan die gebeur is. Die disippels kan nie, selfs al sou hulle wou, vir Jesus in sy lyding help nie. Dit is iets wat hy alleen moes doen. Hy is die enigste een wat getrou is. Alle mense is ontrou. Almal het beperkte begrip. Almal duinsterig. Almal laat in die steek. Hy moes ook vir sy disippels en hulle onvermoë en onbegrip en onwilligheid sterk. Hulle het hom as verlosser nodig. Genadiglik is dit steeds die evangelie wat ons vandag kan hoor. Ons kan ook nie alles reg kry nie. Ons hoef ook nie alles reg te kry nie. Ons het 'n verlosser wat in ons plek dit reg gekry het, wat vir ons, ter wille van ons, en as gevolg van ons onvermoë, die pad deur lyding heen tot oorwinning geloop het. Hy alleen. Dit was deel van sy lyding, verlate van die mense om hom, deel van sy intense lyding. Maar hy alleen moes die pad loop. Niemand kon dit saamloop. Oorgelewer aan die Jode en die Romeine. Op pad kruis toe. Stoksiel alleen. Goeienaand.